Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenkingtyd saam. Ons is besig om die woorde van Jesus persoonlik te maak, baie persoonlik. En ons is hier in Johannes 15 nou al vir omtrent hierdie hele maand. Kom ons gaan kyk al vers 27 vir hierdie week begin ons. Hy sê, julle kan dit doen, want julle was van die begin af saam met my. Ons het laas week het ons gesien, ons kan dit doen, want hy gee aan ons die belofte van die Heilige Gees. Hierdie week gaan jy iets sien van jy kan dit doen weens die verhouding wat ons met Jesus het. Hierdie verhouding sê hy, julle was van die begin af by my gewees. Hier is vir my die kruks van alles wat ons doen in die kerk en in ons lewe en alles, dit gaan uit verhouding uit. Julle was by my, julle het geleer by my, julle het die voorbeeld gesien by my en net wat jy by my geleer het, gee dit oor. So Jesus sê nie ek en jy moet self slim wees, ons moet self die goed ontdek, self uitfigure nie. Nee, hy sê net wat jy by my sien, wat jy by my hoor, hoe jy sien ek leef, leef dit uit. So hierdie vraag is eintlik, hoe lyk jou verhouding met hom? Sien jy hom, hoor jy hom, beleef jy hom daagliks in jou binnekamer, stilte tye, oral? Hoe jy hom beleef, vertel dit vir ander. Jy kan dit doen omdat jy die voorbeeld by hom sien en van die begin af by hom is. Kom ons bid vandag dat ons Jesus net oral al hoe meer sal raak sien. Hemelse Vader, ons het 'n opdrag om hierdie wêreld te verander, maar nie met ons eie boodskap nie, met die boodskap van Jesus en sy liefde. En hierdie boodskap is ons persoonlike getuies. Ons dra die boodskap in ons verhouding met hom binne in ons rond. Dis hoe ek en u saamwerk wat die verskil maak. Here, help my, gee vir my woorde dat ek u raak sien, u beleef en dit kommunikeer na my naaste. Help my daarmee vandag, Here, in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer.